ons oopmaak by 1 Korintiërs die 15de hoofstuk. 1 Korintiërs die 15de hoofstuk. En ek gaan vir daar 'n paar verse lees vanaf vers 45. 1 Korintiërs 15 vanaf vers 45. Ek lees vir u uit die 33 vertaling. Vers 45. So is daar ook geskrywe: die eerste mens Adam het 'n lewende siel geword, die laaste Adam 'n lewendmakende gees. Die geestelike evenwel is nie die eerste nie, maar die natuurlike, daarna die geestelike. Die eerste mens was uit die aarde aards. Die tweede mens is die Here uit die hemel. Soos die aardse mens was, so is ook die aardse mense. En soos die hemelse mens is, so is ook die hemelse mense. En soos ons die beeld van die aardse gedra het, so sal ons ook die beeld van die hemelse dra. Tot sover. Vers 45 sê: so is daar ook geskrywe, die eerste mens, Adam, het 'n lewende siel geword, die laaste Adam, 'n lewendmakende gees. Nou die eerste mens, waarvan ons in hierdie gedeelte lees, daar in 1 Korintiërs 15, is die mens wat geformeer is deur God daar, tydens die skepingsgebeure. En ons lees daar die verhaal, kan die, die skepping gaan lees daar in Genesis 1, 2 en 3. En in Genesis 2 vers 7 lees ons, dan sê ons: en die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde, en in sy neus die asem van die lewende, van die lewe geblaas. So het dan die mens 'n lewende siel geword. Dis daar die eerste Adam waarvan ons lees daar in 1 Korintiërs die 15de hoofstuk. Hierdie tweede mens, of die tweede Adam, is Jesus Christus. Die een wie se lof ons vanoggend besing het. In 1 Korintiërs 15 vers 47 het ons gelees, hy sê, die eerste mens was uit die aarde aards, want hy is uit die stof van die aarde geformeer, maar die tweede mens is die Here uit die hemel. Nou Jesus was 'n mens net soos Adam gewees. Toe hy na die aarde toe gekom het, toe God hom gestuur het, het hy in die vorm van 'n mens gekom. Hy was nie God gewees wat in die vorm van 'n mens gekom het nie. Jesus was volkome mens gewees toe hy hier op die aarde gewandel het. En hy was 'n mens gewees soos wat ek en u was. Hy het ook honger geword. Hy het ook warm gekry. Hy het ook koud gekry. Dit was ook vir hom nodig gewees om water te drink en om 'n bietjie kos so nou en dan te eet. As hy ver gestap het, het hy ook moeg geword. Hy was 'n mens gewees met wat in dieselfde goed blootgestel was en wat dit ervaar het, net soos wat ek en u dit ervaar en beleef. Maar die belangrike ding wat ons lees in die woord, daar in 1 Petrus 2 vers 21, is dat Jesus vir ons 'n voorbeeld nagelaat het wat ek en u moet en kan navolg. 1 Petrus 2 vers 21 sê, want hiertoe is julle geroep, omdat Christus ook vir julle gelei het en julle 'n voorbeeld nagelaat het, sodat julle sy voetstappe kan navolg. Kan jy werklik vir iemand sê, vir jou kinders, jou kleinkinders of jou familie, julle kan precies dit doen wat ek doen. Julle kan precies dit sê wat ek sê. Het jy daai vrymoedigheid om op te staan en te sê, julle kan precies, as ek my voet optel, kan jy maar jou voet op dieselfde plek neersit? Of is daar maar een of twee rotte hieronder wat jy nie wil hê die mense van bewus moet wees nie? Maar Jesus het ons daardie voorbeeld nagelaat. Ons kan precies sy voorbeeld navolg. Maar kom ons gaan kyk vir 'n paar oomblikke na die eerste Adam en die tweede Adam. Kom ons vergelyk hulle gou vir 'n paar oomblikke met mekaar. Die eerste Adam kom van God af. Ons het dit gelees. Daarin in Genesis die tweede hoofstuk. Hy's geformeer deur God. God het hom daar tydens die skepingsgebeure het God hom gemaak.
Maar die tweede Adam, Jesus, kom ook van God af. Hij was daar in die hemel gewees. En God het hom naar die aarde toe gestuur. Die eerste Adam was een heerser gewees. God het voor Adam aangestel en gesê, heers oor die aarde, heers oor die vee, heers oor my skepping. Maar die Here Jesus, die tweede Adam, was ook een heerser gewees. Hy was daar in die hemel gewees. Hy het die ere plek by God gehad. Alles, sê die woord, is deur hom, tot hom en vir sy heerlikheid geskapen. Dan die eerste Adam het onbeperkte gemeenskap met God gehad. Toe Adam daar in die paradijs was, hy en Eva, het God in die aand, lees ons, het God in die aand briesie gekom en saam met hulle daar in die tuin rondgeloop. Hulle het saam onbeperkte toegang en gemeenskap met God gehad, tot en met die sondeval. En die tweede Adam het ook onbeperkte gemeenskap en toegang tot God gehad. Die eerste Adam het van sy eie lichaam gegee, en ek wil dit so tussen alle aanhalingstekens sit, vir die geboorte van die vrou. Ek ken die verhaal, hoe God hom in die slaap gemaakt het, een van sy ribbes gevat het, en die vrou daaruit geformeer het. Maar die tweede Adam het sy leven geskenk vir my en vir u, sodat ons wedergeboorte kan ontvang. En wanneer ons die wedergeboorte van die tweede Adam ontvang, dan word ons nie meer mense genoem, nie ons word Christene genoem. Kinders van die levende God. Die eerste Adam was versoek deur Satan. Ek ken die verhaal, en hoe hy die toets gedop het. Die tweede Adam was ook versoek deur Satan. Ek ken die verhaal, toe Jesus daar in die woestijn was, daar het hy gedoop is. Hoe die Satan om naar die hoge plekke toe geneem het, vir hom gesê, as jy voor my buig en my aanbid, gee ek al hierdie goeders vir jou. Hoe hy om daar naar die tempel toe gevat het en hom gesê, hierdie is my goed man, as jy net voor my buig, dan stel ek jou aan oor hierdie goeders. Die eerste Adam het riglyne vir sy lewe gekry, maar hy was ongehoorsaam aan hierdie riglyne en hierdie voorskrifte. En as gevolg van sy ongehoorsaamheid, het die sonde in die wêreld gekom, en was daar een sondeval gewees, en ek en u worstel tot vandag toe nog, as gevolg daarvan, met die verleiding en die versoeking, en die gemors wat oor ons lewings kom. Net so het die tweede Adam ook riglyne vir sy lewe gekry. God het hom gestuur, met 'n bepaalde opdrag, met 'n bepaalde instruksie, gaan openbaar my liefde aan die mense, en dit is wat met jou gaan gebeur. Jesus het geweet van die kruis. Hy het geweet van die ellende en die leiding wat vir hom wag. Maar hy het geweet daardeur sal hierdie mense die gevolge van die sondeval kan oorwin en sal hulle weer met God sal met God kan versoen. Hy het dit geweet. Dit was sy opdrag, dit was die riglyne wat God vir hom gegee het. En ek dink toe Jesus daar in die tuin van Getsemane was en hy gebid het en sy Vader, laat hierdie beker by my verbygaan, het hy geweet. Dit is 'n geweldige ding wat vir my wag. Want terwyl sy liggaam in die kruis gehang het, moes hy neerdaal, moes hy in die hel ingaan en moes hy die vyand op sy eie gebied, op sy tuisveld gaan oorwin. En vir die wat u, van u wat sportliefhebbers is, weet ons, hulle sê ons die thuisveld het 'n goeie voordeel vir die thuisspan. Maar het die vyand niks gehelp, toe Jesus hom op die thuisveld gaan oorwin het, en hom geopenbaar het vir wie en wat hy is nie. En ons lees, en dan Kolossense, hy het hom geopenbaar en uitgeklee vir die vuilgoed en die leenaar en die mensemoordenaar wat hy is. Die eerste Adam is as gevolg van sy oortreding, as gevolg van sy ongehoorsaamheid, is hy weggestuur uit die tuin van Eden uit. Weg van die teenwoordigheid van God af. Die tweede Adam is opgeneem in die himmele en hy sit in die ereplek, hy sit aan die regterhand van God, waar alles aan hom onderwerp is. En as jy mooi gaan kyk na hierdie vergelyking, sal jy sien, alles, die eerste 5 punte, is die twee Adams precies gelyk met mekaar.
totdat het kom bij gehoorzaamheid. En ongelukkig het die eerste Adam daar die toets gedop. Maar die tweede Adam, Jezus Christus, het volhard en deurgedring met dit waarvoor God om gestuur het. Maar wat ontvang ek en u van hierdie twee Adams af? Wat kry ons bij hulle? Ons het ons menswees te danken aan die eerste Adam. Ons is die afstammelingen. Ons is die nageslag van Adam. Vlees en bloed. Maar ons mensheid, maar ook ons gebrokenheid, ons sondigheid, ontvang ons van die eerste Adam af. Daar die scheiding wat in Adamse geest gebeur het, toe hy die sonde gepleeg het, toe hy die daad van ongehoorzaamheid gepleeg het, het in sy geest neerslag gevind, en dit is oorgedra van geslag tot geslag, tot geslag, tot geslag, tot waar ons vandag is. En dis waarom ek en u tot vandag toe nog worstel, met diezelfde goed, as waarmee hy in die paradijs God mee teleurgestel het. In 1 Korintiërs 15 vers 48 het ons gelees, soos die aardse mens was, soos wat Adam was, soos ook die aardse mense. Die aardse mense, dit is ons. Dit is ons, voor ons die tweede Adam in ons levens toegelaat het. Dis die ongeredde mense daar buiten. Maar van die tweede Adam, van Jezus Christus, ontvang ek en u ons heiligheid. Ons ontvang die reinheid. Ons vang ons kindskap van God af. Dis als gevolg van Jezus Christus, dat ek en u vanochtend met zekerheid kan sê, ons is kinders van die levende God. Ek weet vanochtend, mijn naam staan geskrywe in Godse adresboek. Mijn naam staan geskrywe in die boek van die lewe. Ons lees daar in 1 Korintiërs 15 vers 48, die tweede gedeelte. En soos die hemelse mens is, so is ook die hemelse mense. Die oomblik toe jy Jesus Christus aangeneem het as persoonlijke verlosser en zaligmaker, het jy nie meer een burger, is jy nie meer een burger van hierdie wereld nie, maar het jy een burger van die hemel geword, en het jy een hemelse mens geword, en soos wat die hemelse mens is, Jesus Christus is, so is ons dan nou. Ons worstel nie meer met die goed van die eerste Adam nie, want ons het die lewe van die tweede Adam in ons ontvang, en is ons nou soos wat hy is. Daar die voorbeeld wat navolgens waardig is, waarna ek en u moet streef om alles te doen wat hy gedoen het en soos wat hy dit gedoen het. Een persoon wat sonder die tweede Adam is, een persoon wat sonder Jesus Christus is, het slechts die eigenskappe van die eerste Adam. Hoor die mooi wat sê ek vir u? Iemand wat sonder Jesus Christus is, het slechts die eigenskappe in sy lewe van die eerste Adam. Hoor wat sê Titus 3 vers 3, want ons was ook vroeger onverstandig, ongehoorzaam, op een dwaalweg, verslaaf in allerhande begeerlikhede en singenot, ons het in boosheid en afguns gelewe, ons was hatelijk en het mekaar gehaat. Dit is die eigenskappe van die eerste Adam. Ons was allemaal so gewees, en ons kan nou maar hier sit met ons mooi vroom gesigies, maar voordat Jezus Christus in jou hart en jou leven oopgemaak het en om ingenooi het, is dit ons levens gewees. Maar hoor wat sê Titus verder, hy sê, maar toe die goedertierendheid van God, ons verlosser en sy liefde tot die mens verskyn het, dit is hoe ons was, totdat hierdie goed van God verskyn het, totdat Jezus op die toneel verskyn het, dan sê hy, nie op grond van die werke van gerechtigheid wat ons gedoen het nie, maar na sy barmhartigheid het hy ons gered deur die bad van die wedergeboorte en deur die vernuwing deur die Heilige Gees, wat hy ryklik uitgestort het op ons deur Jesus Christus, ons verlosser, sodat ons geregverdig deur sy genade erfgename kan word ooreenkomstig die hoop van die ewige lewe. Jy was hierdie persoon gewees, wat Titus 3 vers 3 sê, wat jy was hatelik en jy het die ander mense gehaat, maar die oomblik toe jy hierdie verlossing, wat God aangebied het, jou
eie gemaakt het. Nie omdat jy so grand is nie, maar omdat God so grand is. En jy hom aangeneem het as verlosser en zaligmaker, het jy een erfgenaam van God geword. En nou het jy nie net meer die eigenschappen van die eerste Adam in jou leven nie, jy het die eigenschappen van die tweede Adam geërf. Dit kom in jou leven in. Daar die navolgenswaardige voorbeeld wat Jezus voor ons nagelaat het. Een persoon wat zonder die tweede Adam is, een persoon wat zonder Jezus Christus is, wordt uitgeban, weg uit die teenwoordigheid van God uit in die diepste duisternis in. Die Heere Jezus sê self daar in Johannes 14 vers 6, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand komt naar die Vader behalve door mij nie. Ons kan doen net wat ons wil, maar as jy nie in die naam van Jezus en door die bloed van Jezus tot God nader nie, you're going to end up in a dead end. Een kolde sak, dit is wat jy gaan bereik. Als net een manier om bij God uit te komen, en dit is door Jezus Christus. Je kan met jou beeldje met sy boepens daar bij die deur neerzet en je kan met jou oranje kleren aantrek en je kan hy wit flanelet rokkies aantrek en jou caps op je kop zet en je kan doen net wat je wil en je kan daar, was dit goed dat hulle so brand, amper sê ek dagastokkies, wierook, wat kan je brand en je kan doen net wat je wil en je kan jezelf snij en spijkers in jou inslaan en jou toonhals uittrek en doen net wat je wil. Het gaan je absoluut niks helpen nie. En je kan voor uren op een paal gaan zitten. Je gaat net zonbrand opdoen, dat is al wat met jou gaan gebeuren. Je gaat niet bij God uitkomen. En pas op als je op die paal zit, dat je niet aan die slaap raakt en afval niet, maar dan ga je heel waarschijnlijk nog in het hospitaal belanden. Mensen doen al die snaakse goed, terwijl die Heer Jezus 2000 jaar geleden reeds gesê het, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand komt bij die Vader uit behalve door my nie. Een persoon met die tweede Adam in sy lewe, een persoon wat die Heer Jezus aangeneem het as verlosser en zaligmaker, vir hom gaan die hemelpoorte oop. En hy kan ingaan in die teenwoordigheid van God in. Hoor bykie wat sê Hebreërs 10 vers 19 en 20. Hy sê, terwijl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan door die bloed van Jezus op die nieuwe en levende weg wat hy vir ons ingewy het. Nie op grond van ons gerechtigheid nie, maar op grond van wat hij gedoen het, die tweede Adam. Maar kom ons dan kyk so'n bietjie na die tweede Adam en die symboliek van die nagmaal. En u kyk na die prachtige tafel wat vanoggend vir u gedek is, wat lyk soos 'n feesttafel, prachtige vruchte en lekker brood en die sap en al die goeders wat daarmee gepaard gaan. Die heel eerste ding wat die nagmaal in ons harte vir ons moet wakker maak, is een sin van dankbaarheid. Dankbaarheid in ons harte, wat ons herinner dat die tweede Adam, Jezus Christus, ons bevry het van die nalatenskap van die eerste Adam. Daar is slechte goed wat Adam vir ons gelos het, weens sy ongehoorsaamheid in die paradijs. Die Heere Jezus Christus het ons volk kome en totaal en al daarvan vrygemaak. Maar jy het die keuse om in daardie vryheid te leef. Die nalatenskap van die eerste Adam is smart, vernedering, straf, eensaamheid, as gevolg van sonde. As gevolg van die dinge wat daar in Galasiërs 5 vers 19 en 20 voor ons uitgestippel word. Daar die goed wat sê, die goeders wat gebeur het as gevolg van die sondeval, overspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderij, towery, vijandskap,
twis, jaloersheid, toornigheid, naijver, tweedrag, partijskappe, afguns, moord, dronkenskap, brasserij en dergelijke dingen. En as jy mooi gaan dink, is hier die goeders wat smarte mense se lewens veroorsaak. Dis hier die goeders wat vernedering in mense se lewens veroorsaak. Dis hier die goeders wat eensaamheid in mense se lewens veroorsaak. As jy deelneem aan hierdie aktiwiteite en praktijke, is smart en elende en eensaamheid en vernedering jou voorland. Want hierdie goeders is dit wat daarop uit is om jou te vernietig. Ons het een dankbaarheid in ons harte, dat ons weet, die Heere Jesus Christus het ons vrygemaak van daardie goed. Maar jy het die keuse om in daardie vryheid te leef. Dis jou keuse of jy wil deelneem aan hierdie aktiwiteite of nie. En die vijand kom en hy kleer hierdie goed vir jou baie mooi in. Hy kleer het in en hy draai dit toe in pakkies met aanlokkelijke papier en mooi strikkies en het lyk so lekker. En as jy daarvan gevat het en daaraan deelgeneem het, is jy die een wat sit met die smart en die vernedering en die eensaamheid in jou leven. Een volgende symboliek wat ons in ons harte moet hê van die nagmaal, is dat die nagmaal is soos een spieël van selfonderzoek. Wanneer ons kyk na die nagmaaltafel en die symbole van die nagmaal, dan moet het een spieël wees waarin ons onszelf kan sien. Een spieël van selfonderzoek. En die vijand, jy moet een ding onthou, die vijand doen alles in sy vermoë om die nalatenskap van die eerste Adam in jou leven terug te bring. As jy die verlossing van Jezus aanvaar het en jy beleef het, die vijand probeer elke dag, elke oomblik, daar die nalatenskap van die eerste Adam in jou leven terugbring. Hy gooi dit soos lekker goed uit voor kinders. En hy wil net, hy, jy moet jou hand uitsteek en een ou soetiekie vat. En as jy hom gevat het, is dit nacht vir jou, dan begin die smart en die elende en die vernedering. In 2 Korintiërs 13 vers 5 lees ons die volgende, en ek lees vir u uit die Nuwe Lewende Vertaling, hy sê, ondersoek julle self, of julle in die regte, of, ondersoek julle self, of julle in een echte geloofsverhouding met Christus staan. Toets julle self, as julle nie daarvan oortuig is, dat Christus in julle woon nie, het julle die toets nie geslaag nie. Toets jouself, ondersoek jouself, of hierdie nalatenskap van die eerste Adam in jou leven is, of nie. Of het jy daarmee gedeel, dis afgehandel, en het vorm nie meer deel van jou verwysingsraamwerk nie. Ons moet die nagmaal gebruik, om ons te ondersoek in een spieël van Godse vryspraak. Het jy nog Godse vryspraak in jou leven? Of het die goed maar weer in jou leven begin inkruip? Ons moet die nagmaal gebruik soos een spieël om te kyk of die ou dinge waarvan God ons verlos het en ons bevry het, of ons dit nie weer in ons lewens toegelaat het nie. In 1 Korintiërs 11 vers 28, ek lees weer vir u in die Nuwe Lewende Vertaling, sê, dit is waarom julle julleself moet ondersoek, voordat julle van die brood eet en uit die beker drink. Hierdie nalatenskap van die eerste Adam is soos onkruid, dis soos bossies. Jy gaan en jy koop daar die Roundup ten duurste en jy spuit dit daar op jy plaveisel by die huis, en dan denk jy, nee, hierdie goeders het nou gevrek en het is weg, maar na een maand of twee, dan sien jy, hier kom my goeikies maar weer uit. Dit is een voortdurende proces om die onkruid uit die prachtige tuin van jou uit te haal. Want as jy dit nie uithaal nie, dan skiet dit saad, en dan kom nog een op, en dan kom nog een op, en dan kom nog een op. En so is die sonde en die nalatenskap van die eerste Adam. As jy een toelaat, as jy weer sien, is dan nog een.
En nog een. Hulle teel aan soos konyne hierdie goed, man. Die sonde teel aan soos konyne in mense se lewens. Jy moet voortdurend jou plaveisel skoonmaak. Jy moet voortdurend die bossetjies uittrek daar in jou tuin om te verseker dat het nie jou hele tuin oorvat nie. En net so moet jy jou gees voortdurend ondersoek. En net so moet ons gees ondersoek voor die nagmaal, moet soos een spieel staan en sê, dit is waarvan God my bevry het. God het my bevry van oneerlikheid. God het my bevry van onreinheid, van onsedelikheid, van dobbelarij, van dronkenskap, waarin dit ook al was, waarin jy vastgevang was. Maar soos jy nou op hierdie oomblik voor God staan, is jy nog steeds vry, of het die vijand weer daarin geslaag, om sy bykie van sy tentakels, van daar selle goed in jou leven in te kry. Maar dan is die nagmaal ook vir ons een uitnodiging. Een uitnodiging om te kom en te eet en te drink van dit wat God ons bied. Dit is een uitnodiging om te kom en te eet en te drink van Godse verlossing, van Godse genade, van Godse bevrijding, van Godse liefde in Christus Jezus. Die eerste Adam mag nie geëet het van die boom van die kennis van goed en kwaad nie. Jy weet, het was een van die riglyne wat hy ontvang het. God het gesê, jy kan van alles eet wat in hierdie tuin is. Maar die boom wat daar in die middel van die tuin staan, die boom van die kennis van die goed en kwaad, mag jy nie van eet nie. Een ou boompie. Hy het alles gehad, maar dit is typisch hoe die mens is. Sê daar goed aan neer en sê vir jou kinders, jy mag jy daarop vat nie. Wat gaan hy doen? Die ander 100 goed wat hy neergesit het, gaan hy nie meer karring nie. Daar een wat pa gesê het, ek mag nie aan vat nie. Hy gaan prachtig met hom speel. Genesis 2 vers 16 lees ons van die opdracht wat God vir Adam gegee het. En die Heere God het aan die mens bevel gegee en gesê, van al die bome van die tuin mag jy vry eet. Maar van die boom van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. En daar die sterwe, waarna God verwys het, is een geestelike sterwe, wat in die mense lewe plaasgevind het. Daar die ononderbroke toegang en vryheid om met God gemeenskap te hou, dit is verbreek die dag toe Adam in ongehoorsaamheid van daar die boom geëet het. Toe die eerste Adam van die boom eet, het hy daar die opdracht van God geminag en kon hy onderskei tussen goed en kwaad. En dit op sulks is nie die probleem nie. Maar God het geweet dat ek en u sal nie die goed en die kwaad kan hanteer nie. As bewys of teken dat ons deur die tweede Adam van die eerste Adam se nalatenskap vrygemaak is, word ek en u genooi om te eet van die vrug wat aan die kruis uitgehang het. En u moet ek hierdie simbool sien, die Heer Jesus het soos 'n vrug aan die kruis gehang. Die vrug van die ewige lewe. Die vrug van vrymaak. Die vrug van verlossing, die vrug van God se liefde. En God nooi ons en sê, vanoggend deur die nagmaal sê hy vir jou, kom en eet van hierdie liefde. Kom drink van die verlossing. Kom eet van die bevryding. Kom drink van die genesing wat ek jou bied. In Openbaring 22 vers 17 lees ons die volgende: en die gees en die bruid sê, kom, en laat hom wat hoor sê, kom, en laat hom wat dors sê, kom, en laat hom wat wil, die water van die lewe neem, teen 100 rand een liter. Nee, verniet, mahala, pasella. Hulle nooi ons uit en sê, kom, eet en drink van die genade en die bevryding en die verlossing van die Heere Jesus Christus. Daar in Matteus 11 vers 28 maak die Heere Jesus hierdie volgende uitnodiging. Hy sê, kom na my toe,
almal wat vermoeid en belas is. En ek sal julle rus gee. Almal wat vermoeid en belas is. En ek sal julle rus gee. Daar in Jesaja 55 vers 1 lees ons die volgende. Hy sê, o almal wat dors het, kom na die waters. En wie geen geld het nie, kom, koop en eet. Is dan bykie wille een in hierdie tyd waarin ons leef. As jy nie geld het nie, kom, koop en eet. Ja, kom koop sonder geld en sonder prys, wyn en melk. Kom koop, kom kry vir jou van die verlossing van Christus Jesus. En ook om sê, almal wat nie geld het nie, want Christus het klaar die prys betaal. Christus het klaar die volle bedrag gedeponeer wat nodig is vir my en vir jou om Godse vrymaking te ontvang, dit te smaak, dit te proe, dit te eet en te drink, tot ons nie meer daarvan kan inkry nie. Die vraag wat ek vanoggend by u wil laat is, watter Adam beheer jou lewe? Die eerste Adam of die tweede Adam? Onder watter Adam se gesag staan jy? Die eerste Adam, daar die een wat haatlik is en wat mense haat, wat mekaar haat, of die tweede Adam, wat vol liefde en vrede en blydskap en dankbaarheid is. Die eerste Adam, wie se nalatenskap na die verderf lei, of die tweede Adam, wie se nalatenskap die ewige lewe is. Watter Adam beheer jou lewe vir oggend?